8 Julie, moed vir die stryd. God gee ons 'n gees van krag en liefde. Want God het ons nie 'n gees van vreesagtigheid gegee nie, maar van krag en liefde en selfbeheersing. 2 Timoteus 1 vers 7. Ons beleef tans 'n tyd wanneer ons vir die waarheid moet vas staan. Ons moet 'n liefde vir siele koester, maar nooit mag ons die geringste puntjie van die waarheid prysgee nie. Want dit is omdat ons die waarheid rein en onbevlek bewaar, dat ons Jesus Christus ons Prins in hierdie tyd kan vereer en verheerlik. Die woord is die brood van die lewe en die woord sê dat Christus se disippels die vlees en die bloed van Christus eet en drink. Sodoende maak hulle die woord 'n deel van hulle lewens. Geen leuen is van die waarheid nie. Die waarheid sal die tyd van valse teorie oorleef as ons net die begin van ons vertroue tot die einde toe onwrikbaar vashou. Laat ons in God glo en dig aan Christus se sy bly, onderwyl ons sy woord volg. Die Here sal sy volk leer as hulle gewillig is om geleer te word. Ons kan staan waar ons Christus se onderrig kan hoor. Ons het 'n lewende God en 'n lewende Christus. Legioene duiwels soek geleenthede om mense geeste te besit. Maar as ons dig by die woord bly, sal ons nie oorweldig word nie. Om hierdie rede sê Paulus aan Timoteus: Herinner ek jou daaraan om die genadegawe van God aan te wakker wat in jou is deur die oplegging van my hande. Want God het ons nie 'n gees van vreesagtigheid gegee nie, maar van krag en liefde en selfbeheersing. Ons moet 'n lewende geloof in Jesus Christus hê. Dit is vir ons nodig om geloof te beoefen sodat wanneer die vyand soos 'n stroom inkom, die Here 'n wal teen hom sal gooi. 'n Hart wat aan God getrou is, bid dikwels. U moet geen golf van mismoedigheid oor u laat kom nie. Ons moet die karakter en die werke van God bedink en ons moet Christus se woorde aan ander leer. Hou goeie moed. Laat u moed en u voortdurende vertroue in Jesus Christus ook ander met geloof en meer vertroue en hoop besiel.